is Jezus in een gesprek met zijn disciples net voor zijn hemelvaart. Nou, jy kan maar weet, dat wanneer iemand zijn laatste uur op aarde spandeer, as ons maar nie denk, dat ek in een geliefde of een familielid, dat ek nie meer met ons is nie, die laatste woorde is baie belangrijk. Die laatste woorde is dit wat ons juist, samen met misschien andere mooie herinneringen, voor altijd gaan onthou. Dus nie soos die laatste woorde van die ene oom in die hospitaal nie, hulle vraag sy familie, wat was sy laatste woorde geweest? Toe sê die een familielid, sy laatste woorde was, jy staan op my suurstofpyp. So, dis nie sulke laatste woorde nie. Hier is Jesus, sy laatste woorde, een kernopdrag, een klimaks van alles wat hy gesê het, en teen een samenvatting van sy hele bediening, het juist hierin saamgekom. Vanaf vers 5 sê Jesus vir sy disciples, want Johannes het julle wel met water gedoop, maar ek sal julle, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word, nie lang na hierdie dae nie. Die wat by mekaar gekom het, vra hom toe en sê, Here, gaan nie in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? En hy antwoord hulle, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet, maar die Vader deur sy eie mag bepaal het nie. Dan vers 8, maar julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in julle Judea en Samaria, en tot aan die uithoeke van die aarde. Jesus se laaste woorde aan sy disippels is juist dit, en hy los hulle met hierdie belofte, dat wanneer hy na die Vader toe gaan, sal die Heilige Gees oor hulle kom, en die resultaat sal wees, julle sal krag ontvang, om my getuies te wees. En ek denk, daar is nie een mooier voorbeeld, as Petrus nie. Petrus wat een paar hoofstukke gelede, nie vir een meisie, diensmeisie, ons skat so tussen 10 en 12 jaar oud, die moed gehad het om te sê, ek is die disipel van Jesus nie. Dieselfde Petrus, kom ons noem maar vir die oomblik, die bang Petrus. Die bang Petrus, wat Jesus 3 maal verloon het, wat nie die moed het om vir een meisie te sê, ek is Jesus die disipel nie, sy volgeling nie. Hy staan op die dag van Pinkster in Jerusalem in die middel van die Pinksterfees, die Joodse Pinksterfees, en hy verklaar sy geloof net so. Hy verklaar sy geloof pront uit in teendeel, dit word 'n krachtige prediking en 3000 bekeerlinge kom in die eerste dag van die kerk. Nou daai transformatie, daai bekrachtiging, dit sien ons onmiddellik in Petrus se lewe. Van bang tot dapper, toe die Heilige Gees oor hom gekom het. Die ander ding wat mense baie keer mis, en dis die goed waar ons baie keer preek gedurende Pinkstertyd. So ons praat oor Pinkstertyd, dan praat ons oor so 'n ouens wat dronk gelyk het en van die bokamer afgekom het en daar is taal en allerhande goed gewees. Wat die ding wat ons baie keer mis oor Pinkster is juist dit. Dit het nie gegaan oor tale praat en dronk wees, het gegaan oor God se Gees wat gestuur is en waar daar geboorte gegee was aan die kerk van die Nuwe Testament. Nou, as jy 'n pa is, as jy nou net gestaan het hier saam met my so 'n paar oomblikke gelede, sal jy 'n dag in jou lewe onthou wat jou vrou gesê het, hoorie mam, ek begin nou snaakse krampe kry, en jy het al hospitaal toe gery, dit is gewoonlik hier in die einde van haar 9 maande swangerperiode, so dit is 'n moeilike tyd, vir snaakse tyd in enige man se lewe, want jy weet nie wat gaan gebeur nie, laat ek jou sommer nou al sê, as jy nog nie pa is nie, daar is niks wat jou vir ouerskap voorberei nie, so moet nie wacht dat jy gereed is nie, dit gaan nie gebeur nie, as jou vrou swanger is, en sy raak nou aan die einde van die swangerskap, dan begin jy jou kar parkeer met sy neus voor en toe, waar ook al die gaan. Want jy moet weet, enige oomblik in hierdie ding gebeur, dan moet jy hospitaal te jaag. Frans, die hospitaal tasse is gepak, alles is gereed, en dan wanneer die dag gebeur, wanneer daai pyn en goed begin, dan is dit gewoonlik nogal 'n redelike raserige, gemoserige dag. Dit is maar bietjie die mekaar alles wat daar gebeur. En niks, geen voorbereiding kan jy daarvoor ook voorbereid nie, dat ek dit ook so lang vir jou sê. Maar weet jy wat, het is so goed, jy word die dag pa of ma, of pa en ma, en al wat jy onthou, is die pyne en die bloed in die hospitaal reek, wat ook al. Dit gaan ons nie daar oor, dit gaan oor hierdie babiekie wat in die lewe gebring word. Die dag van Pinkster het minder gegaan oor die manifestaties wat het gegaan het, oor God wat aan sy kerk geboorte gegee het. Ons praat vandag nou juist oor Pinkster, op Vadersdag, besef jy, Vadersdag is eindelijk die dag, wat ons herdenk vandag ook, die dag wat God vader geword het vir die tweede keer. Eerste keer omdat Jesus sy enige gebore seun was. Die tweede keer omdat ons in sy kerk sy aangenome kinders geword het. Nou, ek gaan nie daar preek op die vanavond nie, maar as 'n aangenome kind van God, Romeine 8, het ek en jy dieselfde reg
dieselfde erfreg as Jesus Christus. Ons ouer broer, ons staan in dieselfde voet as hy. En dan kom het ook natuurlijk naar by hierdie baie kritische vraag. En daar kan jy al voor in hierdie gedink. Kan jy die vraag antwoord, die theologische of die sonnaarskool vraag antwoord, wanneer of wat maak jou een Christen? Wat maak jou een Christen? Nou, jou typische antwoord sal wees, om te bely dat ek een Christen is, dit maak my een Christen. Dit is natuurlijk nie heeltemal die regte antwoord nie, want Jesus sê in Matteus 7, die volgende, nie elkeen wat van jy sê, Here, Here, sal saam ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my vader, wat in die hemel is. Nie elkeen wat my sê, Here, Here, sal in die koninkryk ingaan nie. En Jesus sê later dieselfde gedeelte, gaan weg van my, want ek ken julle nie. Daai woord ken is natuurlijk so belangrijk in die Bybel. Die heel eerste keer wat hy gebruik word, sê dat Adam het vir Eva geken, en sê dit is seën gebaar. Daar is ken van die heel begin af, gaan nie net oor feite en datums en plekke en dinge nie. Dit gaan oor 'n persoonlike of verhoudingskennis tussen twee persone, gewoonlik ons en God. Soos Jesus sê, gaan weg, gaan dit nie oor hulle bely het en die Here nie daarin vrede het nie, vreugde het nie. Dit gaan daar oor dat mense wat om nie ken nie, om nog steeds Here noem. So die belydenis van ek is 'n Christen of ek dien die Here is dalk nie wat jy kwalificeer as 'n Christen nie. Want hier in Matteus 7 het ons juist dit gesien. Die tweede ding wat mense baie keer dikwels antwoord, as hy sê, die feit dat ek geloof het, dit maak my 'n kind van God. Nou om 'n sekere stel leerstellinge te glo, of aan 'n sekere geloofsbelijdenis te hou, maak jy ook nie noodwendig 'n Christen nie. Jakobus 2 sê die volgende, met 2 vers 19, hy sê, jy glo dat God een is, jy doen goed, die duivels glo dit ook, en hulle sidder. Dan kan jy dink, hier sê Jakobus, die demone glo, so om die Here te bely as Here, en om aan die Here te glo, daai twee goed kwalificeer jou nie as 'n Christen nie. Dit is goed wat 'n Christen wel sal doen, 'n Christen sal wel die Here Here noem, met ander woord sy Christenskap bely. 'N Christen sal wel in God glo. Maar besef jy dat dit wat jou 'n Christen maak, is die feit dat jy die Heilige Gees het. Dit is die Heilige Gees wat van jou 'n Christen maak. Dit is hy wat ons gebring het tot by aanneming in Godse familie, Romeine hoofstuk 8. Ek dink 'n baie mooie manier om wat hy sê, is in Efesiërs 1, en dan net nou, daarby saam Efesiërs 4. In Efesiërs 1 vers 13 sê hy die volgende, en wee julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, en wee julle, nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte, wat die onderpand is van ons erfdeel en sy eiendom te verlos tot lof van sy heerlikheid. Nou, ek is jammer, Paulus skryf op 'n baie gekondenseerde manier. Hy sê so baie dinge in twee verse hierso, dat ek amper sidder as ek dink, wat gaan ons alles doen as ons dit moet uitpak. Maar die kern van wat hy hier sê is die volgende, dat ek en jy is 'n kind van God gemaak deur die verseëling van die Heilige Gees, die inwonende Heilige Gees, die Heilige Gees in jou, maak jou 'n kind van God. Die feit dat die Heilige Gees ons verseël het, beteken hy maak ons God se eiendom. Soos wanneer iets jou eiendom is, word het verseël as jou eie. Vooral in antieke tyd het jy 'n seelring gehad, wat jou warm kers was, of warm was, so neerdruk, om met jou familie of jou persoonlijke kenteken te merk. Jy merk dit as jou eie. Die Heilige Gees in ons, is God se merk in ons binneste, dat ons syne is. Wat 'n wonderlike oortuiging is dit nie. Dit is nie net 'n feitelike stelling, dit is ook daar vir ons bemoediging. Paulus sê in Romeine 8, hoe die Heilige Gees persoonlik saam met ons getuig, dat ons kinders van God is. En dan word die Heilige Gees die onderpand genoem in vers 14. Nou die onderpand klink as 'n onderrok, dit klink ons nie heeltemal reg nie. Die onderpand beteken die deposito en die waarborg van hierdie verseëling. Dit is transaksieterme. As jy jou eiendom verkoop, dan gee jy die koper gewoonlik 'n deposito en moet waarborge lewer vir die verskil. Daai waarborge is gewoonlik in die vorm van 'n verband, 'n bank wat daartoe waarborge lewer dat die verband geregistreer sal word. Deur wie ook al jou eiendom dalk nou mag koop. Die Heilige Gees word genoem die deposito en die waarborg van ons kindskap van God. Dan word hy, dis die oortuiging
dat ons kinders van God is, word vir my en jou gegee en vir die wêreld gegee, deur die inwonende Heilige Gees. Paulus maak hierdie punt, in hoofdstuk 4 vers 13 ook, en hy sê, en bedroef nie die Heilige Gees van God nie, die wie julle verseël is tot die dag van verlossing. God het jy door sy gees verseël tot die dag wat ons Jesus uiteindelik weer sal sien. Maar dat is natuurlijk een ander aspek hiermee saam. En dit is nie die Heilige Gees in ons nie, maar is ook die bekrachtiging van die Heilige Gees, juist dit wat ons nou gelees het, in Handelinge 1 vers 8, van eindelijk Jesus' hele gesprek met sy disciples. Jesus sê eindelijk vir sy disciples, die Heilige Gees sal nie net in jou wees, om jou te verseker dat jy kind van God is nie. Die Heilige Gees sal oor jou kom, of jy sal in die Heilige Gees wees, soos wat hy in jou is, sal jy in hom wees, sodat hy jou kan bekrachtig, dat jy een getuie kan wees vir God. Met ander woorde, dit wat God vir jou sê aan die binnenkant, kan die Heilige Gees van jou bekrachtig, kan die vir mense sê aan die buitenkant. Met ander woorde, die Heilige Gees werk binnen jou, maak jou kind van God, maar die Heilige Gees werk buiten jou, of saam met jou moet ek sê, laat jy dit wat die Heere vir jou is, laat die feit dat jy die Godsin is, laat dit bekend gemaakt kan word. Dis soos as jy luidsprekerstelsel by die huis het, klankstelsel by die huis het, dit is die amplifier waar die klank versterk. Die getuienis is daar, miskielik is dit hoorbaar, miskielik is dit versterk vir ons allemaal. Hierdie bang disciples word dapper disciples die oomblik na die Heilige Gees oor hulle gekom het. So een of twee gedagtes wat ek wil bijvoeg en dan sal ek vir Emma oorgeef. Om daarom lees ek een baie bekende of een baie akademisch goed ontvangde tekst oor kerkgeskiedenis. Geskryf dit een man met naam van Kenneth Scott Latourette, nou jy hoef nie daar te bekommer nie. Maar hy sê op een stadium en hy maak hierdie opmerking as een historicus. Dan word hy net as een plein academicus. Hy sê, hoe is dit, dat as mens kyk na die Nieuwe Testamentiese kerk, en jy sou kyk na die, en jy sou hulle vergelyk met enige ander sekte, en hulle geloof my, daar was baie sektes gewees in die tyd van die Nieuwe Testament, in die Romeinse Rijk. Sektes en godsdienstige groepe, hoe is dit, dat die Christelike kerk sal groei tot waar het gekom het, of tot waar het vandag is, en dat hierdie kerk uiteindelik die Romeinse Rijk sal outlive, wat is die goeie Afrikaanse uitdrukking daarvoor, ek kom nou nie lekker op hom nie, maar sal oorleef, dit klink nie helemaal reg nie. En hoe is dit dat die Romeinse Rijk, waar die kerk verhandig gesind was, vir 300, amper 400 jaar, uiteindelik nie meer sal bestaan, maar die kerk sal triomfeer. Hoe is dit, dat die kerk wat in die begin van sy bestaan, geen politieke connecties gehad het nie, geen belangrike en rijk mense in hulle midde gehad het nie. Hoe is dit dat hierdie kerk een impak sal maak op die wereld, soveel so, dat die wereld, West-Europa uiteindelik en nou vandag verder is dit, so die wereld totaal sal transformeer. Hy sê die enigste manier om dit te kan verduidelik, is dat moes in die begin van die kerk sy bestaan, een geweldige uitsorting van krag gewees het. So uit een syver, objectieve oogpunt, moet ons kyk na wat die kerk vandag is, en wat die kerk die geskiedenis was, en sê wat die kerk sy bestaan, moes gewees het, met die uitsorting van krag. Die interessante ding is, dat die krag wat ons sien, wat ek en jy van getuig in ons eie levens, maar wat ons ook sien, wanneer ons die boek van Handelinge lees, is een krag anders, as enige krag in hierdie wereld. Hierdie wereld ken net twee types krag. Ken politieke krag, en het ken geldkrag. Ek en jy ken die effecte daarvan, want ons sien partykeer in die nuus en ander plekke die misbruik van hierdie twee kragte. Nou, politieke krag is juist militêre krag ook. Dis die krag van die staat. Ons partykeer noem die machinerie van die staat. Die interessante ding is die krag wat in die kerk aanvankelijk was, hierdie heilige geestkrag, hierdie uitstorting van heilige geest, hierdie dynamuskrag, soos dit beskryf word in die Nieuwe Testamentiese skrywers, is radikaal anders as politieke krag. Aan die begin van die Nieuwe Testamentiese kerk, was daar geen ryk of invloedryke mense in die midde van die kerk gewees nie. Dit het natuurlijk baie verander, selfs nog in die tyd van die Nieuwe Testament. Maar in die heel begin, die eerste paar hoofdstukke van Handelinge, geen noemenswaardige persone nie. En dit nou in die tyd, waar jy niks gedoen kon gekry het, as jy nie iemand invloedryks geken het nie. Die kerk was een eenkant groepie gewees, aanvankelijk. Interessante ding van die kerk is ook, dat die kerk, anders as enige ander groepering van hulle tyd, het vir vrouwe een plek gehad in die kerk. Soveel so, dat baie van die belangrikste en meest prominente persoon in die Nieuwe Testament, was vrouwe gewees. Dit in die tyd, waar vrouwe, en ek is jammer hiervoor, dit is net historiese feit, waar vrouwe geen opvoeding gehad het nie,
hulle eenvoudig nie dieselfde skoling gehad het as mans nie, en waar hulle in die Romeinse tyd nie welkom was in die bedryf nie. Dan hulle kon nie werk nie. Vir meeste vroue, as jy nie getroud was nie, het jy geen inkomste gehad nie. Dis ook om Jesus sê in Matteus 19, as jou vrou skei, dan laat jy haar egsbreuk pleeg, want sy moet haarself onmiddellik weer aan 'n ander man verkleef, net om te kan oorleef. Dis die konteks hier agter. In die kerk meer as enige iets anders, het vroue 'n plek gevind waar hulle 'n funksie gehad het wat hulle kon uitleef. Interessant vir my is dat kinders selfs was welkom in die Nuwe Testamentiese kerk gewees. As jy Kolossense 3 en Efesiërs 5 lees, dan sien jy Paulus skryf vir die manne en dan vir die vroue en dan skryf hy vir die kinders. Hy skryf want hy verwag dat wanneer die brief gelees word in die kerk, die kinders teenwoordig sal wees. Nou ek sê nie die feit dat ons nou aparte kinderkerk het is verkeerd nie, maar is interessant om te sien dat die kinders was deel van die Nuwe Testamentiese kerk van die heel begin gewees. So die kerk staan uit, hierdie krag van Pinkster staan uit in die sin, dat het nie soos ander politiese mag mense uitsluit en daai paar wat bevoordeel is, verder bevoordeel nie. Want dit is maar wat ons nog sien in die koerante en ander plekke. So die so net vir het interessantheids, as jy dink men kan daar is 'n skande, jy moet bietjie gaan oplees wat Adriaan Willem van der Stel gedoen het, die tweede gouverneur van die Kaap. Jy sal geskok wees. So dat maar ons los dit daar met die huis wat hy vir homself gebou het. Die sy pa het die Nederlandse soldate gebruik vir homself wingerde te plant in die Kaap. So dit gaan al beter as wat het gegaan het met die Nederlanderse tyd. Maar dit het daar gelaat. Politiese mag word in ons tyd gemisbruik en word vir hierdie sekeres aangewend tot hulle voordeel. Die tipe krag wat was in die Nuwe Testamentiese kerk was deur die Heilige Gees aangedryf, maar die resultaat was dat almal ingesluit was. Die tweede krag wat ons in die wêreld ken is die krag van geld. Geld mag. Dit wat geld kan doen of nie kan doen nie. Nou geld het nie 'n persoonlikheid of karakter nie, maar Neville sê altyd is beter om geld te hê as om dit nie te hê nie. Ek dink is 'n goeie stelling. En geld kan reg of verkeerd aangewend word. Geld inteendeel wat goed of sleg doen word nie bepaal deur wat geld is nie, word bepaal deur wat in die denke en die verstand is van die persoon wat geld het en wat dit gaan aanwend. Nou of dit nou 'n R100 noot is of nou 100.000 rand is, selfde beginsel geld. Dit wat in die persoon wat daaroor besluit sy hart of gedagtes is, bepaal wat daarmee gebeur. Maar baie interessant dat die Nuwe Testamentiese kerk hier na Pinkster het 'n houding gehad of 'n verhouding met geld gehad wat anders was as enigiets anders wat tot en met daai stadium geken was. En die twee eienskappe, twee goed wat my uitstaan is nommer 1 vrygewigheid. Wanneer Lukas vir ons 'n verslag gee van wat gebeur het in die Nuwe Testamentiese kerk amper direk na Pinkster sê hy die volgende in Handelinge 2 vers 42 tot 45. En hulle het volhard in die leer van die apostels en die gemeenskap van die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. En die vrees het op almal gekom en baie wonders en tekens het hierdie apostels plaasgevind. En almal wat gelowig geword het, was bymekaar en het alles, dit is hulle goed, gemeenskaplik besit. En hulle eiendom en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder almal verdeel volgens wat elkeen nodig gehad het. Het sou wonderlik wees as ons weer of meer so kan leef. Dat dit wat ek het, bedoel ek om aan te wend vir iemand anders se voordeel. Dat ons sê, dat ons kan sê, of daar gesê kan word van ons, dat niemand het iets vir homself nie, maar hy het ter wille of vir die hele gemeenskap. Maar dit is Lukas wat Handelinge geskryf het, sy verslag van die kerk. Toe die Heilige Gees kom, toe dink mense onmiddellik ook radikaal anders oor hulle geld, vir hulle geldsake. Dan die ander ding is natuurlik, dat die kerk van die heel begin af, was nie net vrygewig gewees nie, maar was 'n plek gewees waar beide ryk en arm ewe welkom was. Soveel so, dat die oudste boek in die Nuwe Testament, die boek Jakobus, is geskryf juis om die kerkleiers te herinner dat hulle die ryk mense voordelig moet behandel ten koste van die armes nie. Die heel oudste boek in die Nuwe Testament moes juis dit sê. Nou ek dink vandag lyk elke kerk nie noodwendig so nie, maar ek dink wel die kerk van die Here lyk bietjie so as mense van die Here se perspektief af sien. Besef jy dat amper 90% van mense wat vandag hulle self op hierdie aarde Christene noem, is wat ek en jy sal noem arm. Want die groot meerderheid van Christene is vandag in Afrika, Suid-Amerika en Asië. Die prentjie het radikaal verander, maar dit is nou 'n globale prentjie, is nie meer 'n
plaaslike gemeente prentjie nie, en ek en jy het 'n verantwoordelikheid. Nou ek wou dalk net dit deel en dan vir Emma oorgee, ek gee sommer hiermee onmiddellik vir Emma oor om net 'n bietjie verder te deel. Dankie. Ek het aantreklike manne. En hy is baie slim. En ek sê altyd ek is getroud met 'n walking encyclopedia. My man is 'n lopende encyclopedia, beteken oral waar hy gaan, as ek na hom is, letterlik vra ek vir hom, waar is die gedeelte in die Bybel oor Martha en Maria, en dan quote hy hom, en dan sê ek, waar is die gedeelte van Moses wat in Exodus wat hulle die afgebakken het, dan sê hy hom vir my, en so hoekom moet ek my Bybel lees as ek getroud is met die Bybel? Want dit voel vir ek so, maar baie lekker om hom te, hy is die kop en ek is die hart. Nie dat hy nie hard het nie, maar ja, hy is die kop. So ek hoop ek kan vir jou iets leer vanavond. Ek hoop ek kan iets met jou deel. Na die dag is ek by in Middelburg en ek bedien daar en hierdie oomie, die oomie het homself gewip vir die kerkraad. En hy kom daar na my toe. Nou is ek daar om bietjie te profeteer en nou kom hy na my toe. Nou sê hy nou net, want hy was baie lanklaas in die kerk, want homself nou gewip vir die kerk. Nou kom die oomie hierdie sonderdag en hy nou gesien, daar is 'n gasspreker en dis toe nou 'n vrou. En toe kom hy en hy sê, nee, na die tyd kom hy na my toe, en toe het ek nou bedien, nou is ek nie seker wat ek nou gesê het, wat hom nou aangeraak het nie, nou sê hy net vir my, nee, hy wil nie eintlik kom vandag nie, want hy nie daarvan as vrouwens spreek nie, want ons stemmetjies raak so hoog, en ons raak so bietjie opgewonde, en toe sê ek, oom, dis reg, ek weet, oom, ons maak ons woordjies klein, en allerhande goed. So, partykeer wonder ek, Here, hoekom het hy my opgerig, hoekom gebruik hy my, maar as Here donkie kan gebruik, kan hy my ook gebruik. En, amen, dankie Jean-Louis vir daai een. Maar ek wil vanavond bietjie met jou net 'n gedeelte deel rondom die gawes van die Heilige Gees. Nou, Wander het nou baie gedeel oor die kerk en die heel dag terwyl ek loop vandag, het ek heel daai liedjie in my kop en partykeer praat die Heilige Gees met ons deur liedjies en dis 'n liedjie, ek gaan hom nou vir jou sing nie, wil maar kan hom sing, van This is a church on fire. This is a Holy Spirit place. We have a burning desire to lift up Jesus' name. And I sing, I think it's Darlene Check, but sing, this is a church on fire. And so, ons is gister by 'n funksie, en hierdie vroukie, hierdie dame kom na my toe, want ek was op RSG die week, en sy kom na my toe, sy sê vir my, sy is uit die hervormde kerk uit, maar wat sy beleef net van ons kerk, want sy sê, is dat ons passie het. En dit was my so getuienis net in my hart gewees, dat Here vraag is, as wanneer ek dood gaan die dag, moet daar asseblief net passie in my wees. Wanneer sê altyd, dis eintlik 'n gesegde wat nogal baie rond is, dis makliker om 'n wille perd mak te maak, as om 'n dooie perd op te wek. En baie keer is ons bietjie dood, en ons wandel met die Here, ons is dood, en is eerder bietjie wild, as wat jy 'n dooie perd het en jy kry hom nie lewendig nie. Nou as jy deel van hierdie gemeente is en as jy besoek, hoop ek jy word deel van hierdie gemeente, want is een lekker gewete om deel te wees. Maar as jy deel is van hierdie gemeente, is een van ons wat ons sê is ons is passievolle daders van die woord. Passionate doers of the word. Beteken alles wat ek doen gaan met passie wees. Met emosie, met liefde, Here, dat dit wat ek leef, dat soos ek groei in my verhouding met die Here, raak my die oortuiging in my binneste net sterker en sterker. En ek wil dit in Engels sê, the conviction in my heart of Jesus Christ becomes stronger and stronger and stronger each day. Dat daai branding in my binneste, wat die Heilige Gees daar geplaas het, raak so sterk, dat jy kan nie meer net vir jouself leef nie. Partykeer, ek onthou toe ek die Here my ingevat het in die bediening, en jy begin hierdie branding te beleef, en die Here begin jou bietjie te skit, en jy dink, okay, die Bybel sê ek in my lewe nou neerlê, wat moet ek nou doen? Wat gaan dit my kos? Moet ek nou Afghanistan toe gaan? Een sendeling word, moet ek soos een moslim aantrek, of wat gaan dit by nou kos, want ek het daar Wander tot bekering gekom, en hy wou net Afghanistan of Hawel, en dan denk ek myself, Here, ek hou van mooi kleren, ek hou van make-up, wat gaan ek nou moet leer, en ek kom tou, ons het daar eerste woord in aksiekampen gedoen, en dit was my baie erg om te kamp,
En daar was iets uit my selfsugtigheid. Daar was iets uit my eie raamwerk, uit my eie denke, wat die Here my op 'n persoonlike vlak, wat ek moes neerlê. En daai was eintlik die minste. As ek vandag terugdink aan dit wat ek moes neerlê, was dit eintlik min. Want toe kom dit op 'n plek, waar die Here my lewe so aan die brand begin steek in my binneste. Dat ek, I started seeing what happens when I lay down my life. Ek het die vrug en die krag van God begin sien, toe die dag toe ek besluit, Here, I'll give it all. En baie keer as ons tot wedergeboorte kom, dink ons, alles gaan okay wees, en, maar jy begin jou oë op 'n plek te kry, wat jy nie meer aan jouself dink nie. Jy begin nie meer te worry oor, wat eet ek môre, waar gaan ek môre heen, hoe gaan ek dit oorleef, hoe gaan ek hierdie ding deurkom? Because your eyes are not on yourself anymore, your eyes are on Christ. En is daai plek waar die Here in jou binneste, dat het nie meer gaan, Here, wat is my doel in hierdie lewe? Wat is my roeping? That it's not about that anymore, dis Here, wat is u roeping? Wat is dit wat u in my binneste aan die brand maak en wat my wakker maak in die oggend? Wanneer dit is selfsugtige gebede wat eindelijk maar want die ding is, ons, as ons deur dag tot dag deurgaan, en jy begin net bietjie te kyk na hoe lyk jou gebedsverhouding met God, wat bid jy? Here, kyk na my familie, Here, gee vir my genoeg finansies, Here, gee vir my dit, Here, gee vir my dat, Here, en ons bid net oor onsself, of ons oor ons familie. Maar sodra die Heilige Gees jou begin bekragtig met 'n vuur, begin jy van bo af te sien. En daar's kan jy nou, excuse, that sheet verduidelik oor gebed. Hy sê die een ding, hy sê, there's priestly prayer and there's prophetic prayer. Priestly prayer is soos die priesters was heeltyd van onderaf gebid het, Here, ek het 'n versoek, geef vir my Here, maar profetiese gebed begin jy op 'n plek te kom, wat jy profeties begin sien, jy begin sien oor mense se lewens, jy begin sien oor die nasies, jy begin sien wat God te sien, en jy begin dit te bid. En die gawes van die Heilige Gees, en baie keer as ons by die gawes kom, en begin ons altyd te bid, en ons begin te vra, Here, wat is my gawe? Is dit om te profeteer, is om vir siekes te bid, en weet jy wat die grading van die gawes, dit gaan nie oor jou nie. Maar, die gawes kan nie beweeg sonder jou nie. Dat God het jou nodig. Dat die werking van die Heilige Gees kan nie aangaan sonder jou nie. Dit is die amazing ding van die evangelie. It's the foolishness of preaching that leads people to Jesus. En ek, en die gawes van die Heilige Gees, as ons net daaroor kan vir 'n oomblik, en ek gaan deur dit lees net vir 'n oomblik. Ek wil hê jy moet, terwyl ek deur hierdie skrif lees, wil ek hê jy moet vir die Heilige Gees vra vanaand. Want die woord sê, maak wakker die gawes. Begeer die gawes. En dalk sit jy vanaand en jy sê, Here, ek het dalk nog nooit in 'n gawe beweeg nie. Here, ek het 'n begeerte dalk vir 'n gawe. Die grootste ding wat mense stop om in die bonatuurlike gawes van die Heilige Gees te beweeg, is of 'n skuldgevoel, 'n sondebewustheid, of 'n geestelike minderwaardigheid. Wat jy dink, Here, maar ek is nie goed genoeg nie. Here, gebruik daai ou, ek sien hierdie ou, my selleier, of die dominee, of die leier, gebruik die leier, Here, u kan hom gebruik, en ons skuif die verantwoordelikheid af, maar God wil jou in jou werk instuur, God wil jou as onderwyseres, of onderwyser, of besigheidspersoon, of technikus, of wat ook al jou werk is, God wil jou daar vat, en 'n bonatuurlike vuur oor jou lewe losmaak, en die vuur van sy gees jou bekragtig mee om daar uit te leef. Hoekom het ons die gawes? Want ons het gawe van genesing, profesie, woord van kennis, tale, uitleg. Hoekom het ons die gawes? Hoekom het die Here die gawes vir die kerk gegee? Die belangrikste ding en die rede vir dit is om Jesus Christus te manifesteer daar waar jy is. To manifest Christ, om Jesus te openbaar
bij jou werk, bij jou familie, om Jesus, een openbaring van Jesus daar te brengen. Dis die rede, die doel van die gaves. Die doel is niet om nou te zien, jy raak het rugpijn, ik genees my rugpijn nie. Die werkelijke doel van die gaves en die bonatelijke kracht van God is om een manifestatie van Jesus te wijzen, to show people who Jesus is. En die woord sê, en ek lees vir ons daar uit 1 Korintiërs 14, dit sê daar, en ek lees die Amplified vanaand, dit sê vers 1, eagerly pursue and seek to acquire this love. Make it your aim, your great quest, and earnestly desire, cultivate spiritual endowments gifts. Dit sê, earnestly desire the gifts. Dit sê, begeer die gaves. Dat God wil vanavond vir jou sê, begeer die gaves met alles binnen jou. Partyke kom uit my toe en sê, maar joh, maar is die profesie vir my? En dan sê ek vir hulle, die woord sê, begeer dit. Jou vlees gaan nie die gaves begeer nie, ek gaan wees om nou sê, jou vlees hou van slaap, jou vlees hou nie van bid nie, jou vlees hou van TV kyk en baie eet. Jou gees is baie honger vir die woord. Jou geesmens is honger vir die gaves van die Heilige Gees. Om te sien in een werksplek, en kan vir jou so, daar is nie tyd vanavond vir baie stories nie, maar kan vir jou baie stories vertel, om te sien hoe God in die werksplek wysheid inbring, bonatuurlijke wysheid. Dis die eerste gawe op die lys, as ons kyk na 1 Korintiërs 12, die gawes van die Heilige Gees, die eerste gawe is wysheid. Een gees van wysheid. Ek glo nie, ek glo as daar gees van wysheid oor ons kom, breek dit iets los. Dit gee guns by jou werk. En die guns is nie daar vir self nie. God wil jou guns gee. Die begin van die jaar het die Here so met my gepraat oor dit. Die Here het vir my net gesê, my begin praat oor die guns van God, het my gesê dat the favor of God, hy het my gesê, desire favor, not fame, because favor opens the hearts of the people. Om bekend te wees, om bekendheid te kry, is een vleeslike ding. Mense kyk en, dis wonderlik, kyk, daar is die persoon. Maar die guns van God maak mense sy harte oop. En God wil jou guns gee by jou werk, by jou vriende, by jou familie, bonatuurlike guns. He wants to give you favor. En hoekom gee God guns? Ek sê altyd vir die span, as jy evangeliseer, is het belangrik om vriende te wees met mense. Dit is belangrik om 'n paar ongeredde vriende te hê. Jy moet hulle, ek sê vir jou vanavond, jy mag hulle. Want hoe gaan jy mense aan die Here toe lei as jy nie ongeredde vriende het nie? Maar die belangrikste met dit is, en dat jou vriende moet jy nie aftrek nie, want jy is lig. Die belangrikste ding is, as God jou in iemand se lewe plaas, en die guns van God is daar, nie om te brag oor hoe great het met my gaan nie, want het gaan nie altyd great nie. Om nie maar om regtig die evangelie uit te dra, die volgende wat ek altyd sê vir die span, ek sê, mense moet van jou hou. Die mense by jou werk moet van jou hou. Hoekom? Jesus het gegroei in kennis, in wysheid en in guns. Die fariseers het om dalk nie baie van hom gehou nie, maar die mense het hom gevolg. Die mense het agter hom aangetrek, en wanneer die Heilige Gees jou bekragtig, is daar aantrekking van mense wat dan jou toe getrek word as gevolg van die guns van God. Nie as gevolg omdat jy baie oulik is nie. Maar die Gees van God op jou sal mense na jou toe trek. Ek en Wander sê altyd vir my, as ons met baie keer met leiers werk, dan sê ons baie keer, kom jong mense met, hulle sê vir my, nee Emma, Here wil my oprig in leierskap, Here wil my gebruik, wat kan ek doen? En dan sê ons vir hulle, begin een selgroep. My eerste selgroep het ek begin met die volgende, ek het gesê, ek het een baie radikale ou, een baie groot sondaar na die Here toe gelei, en een rowwe ou na die Here toe gelei,
En ek het, iemand het vir my gesê, maar hierdie ou moet gedisipel word, en ek het gedink, Here, hy rook nog dagga, hy drink baie, ons het letterlik om, hy tot bekering gekom, en ons het letterlik so gedra aan die arm in die kar in, en baie aande, en ek het besef, Here, ek moet een disipel maak, en ek het nie geweet, ek was 16, ek het nie geweet om Bybelstudie, ek het een boekie gaan koop, en gesê, okay, ek moet hierdie ou nou in een Bybelstudie inkry, ons moet nou op een manier sel hou, want hierdie ou, ons het een lang bekeringsproces nou voor, hy moet vrykom van goed, en dit is my eerste sel. En ek het net een dag gekies, een datum gekies, gesê, dinsdag, 7 uur, kom ons begin, en ek, my sussie en hierdie, of ons na die Here toe geleid het, begin. En weet jy wat, vanavond praat God dalk met jou, net deur dit. Want baie ouens sê vir my, nee, ek soek die gawes, maar as jy die gawes wil hê, gaan jy iets moet doen. Die gawes begin te activeer, as jy iets doen, when you start doing something. En ek onthou, dis my grootste ding wat ek gebruik het om te evangeliseer, is om 'n sel te begin. Ek het net vir mense genooi na my huis toe, kom ons drink koffie, ons gaan bietjie bid, en ons gaan bietjie gesels oor die Here, kom as jy wil. En ek eindig met die volgende story. Ek onthou, ek was baie jonk, lewende woord, en ons het hier gesit, ek het in 'n bar gewerk, ek was 'n barleidie gewees, 'n geesvervulde barleidie. Baie vodkas en Red Bulls vir mense geskink. En een van die meisiekies wat saam met my gewerk het, sy het ook in Pretoria gebly, en nog eenetjie wat ek ontmoet het, om Klippies en Cola te promote. En die Here stuur ons in donker plekke in. En ek onthou, ek het hierdie twee meisiekies, ek het net besluit, ek gaan hulle kerk toe nooi. En ek het net vir die een meisie gesê, ek sê, wil jy saam kerk toe kom? Dit was daai aand drie meisies, eenetjie was 'n model vriendin gewees, en die ander eenetjie was 'n barla, die ander was 'n promosie meisiekie, hulle al drie. Ek het nie gedink hulle gaan kom nie. Die vraag is, hulle nie hulle wil kerk toe kom? En daai aand, Wander en ek, hy was my lektor gewees, en ek kom daar, ons het hier aangekom, Wander het hier voorgesit, en hier sit ons allemaal in 'n rij, en ek het nie gedink iets gaan gebeur nie, ek nooi hulle maar net kerk toe, dus kerk is vir my baie lekker, so ek kom kerk toe en wil jy saamkom. En hier sit ons in 'n rij, en iemand sê vir een van die meisies wat achter hulle sit, hoor jy, ek voel jy moet gedoop word. En hierdie meisie kyk so met sy groot oog, sy weet nie wat daar oorkom, en sy kyk na my, sy sê, Emma, hulle het my gesê, ek moet gedoop word. Ek sê, wil jy gedoop word? Ek dink so, ja. En toe sê die ander meisie nie, maar sy wil ook gedoop word. En toe besluit hulle al drie, ons gaan gedoop word. En hier stap hulle allemaal, en dis so sulke mooi meisiekies, hulle stap allemaal hier af, en daar is Wander achter by die doopbad, en ons doop toe al drie daai aand. En dis net mascara wat hardloop van hulle gesiggies af, soos hulle huil. En my grootste ding was, het was so eenvoudige ding, met te sê, wil jy saam kerk toe kom? Ek het nie eens gedink, Here gaan iets doen nie. En baie keer, toe ek my selgroepe begin, het ek net gesê, wil jy saam kom? Steven, oor vir jou. Leer die mense activeer. En amper sê, hou aan, moet nie ophou nie. Wees jy saam met dat die Here is besig om iets te doen. Wie eer die Here vir mense soos Werner en Emma? Ek sit daar en ek luister en ek sê, Here, wat sê jy vanavond? Ek net recap, net sê, Werner praat van die krag in die kerk. Werner kom en hy praat soveel waarhede wat vastgemaak kan word in ons harte vanavond. Hy sê, sy gees is gegee om ware Christen lewe te leef. Man, vrou en kind. Julle, ons het nie 'n verskoning nie, ons het sy gees of ons gees. Wie stem saam? Wie stem dat die kerk het oor eeuwe heen bestaan weens die kragwerking van sy gees? Daai tyd toe ek ingeroep is om vir Zuma, president Zuma te gaan sien. Na ons oor aanbid en soos daai een ding wat Zuma gesê het, kan ek vir jou sê? Hy het gesê, Steven, can I tell you something? Ek sê, Mr. President, you're welcome. I mean, you are the president. Hy sê vir my,
It is the church that changed South Africa. Politics didn't. The worst that we could ever ask for is the church to get involved with politics. Because politics doesn't change. It is church that changes things. En die kerk is nie hierdie gebouw nie. Hierdie kerk is nie die kathedrale wat ons sien langs die pad nie. Dis nie die hoender op die kerk wat die ding verander nie. Vat jou vingers saam met my, lig hom op en sê dis ek. Sien, dis jy wat die verander. Emma kom, sy praat vir die gawes van die gees. Misschien is daar iets, een beroering in jou hart vanavond om te sê, Here, ek wil iets vir die beteken. En jylle, wie onthou die taaibou video's? Ek het die taaibou video gehad en ek het splinter die matte gehad en ek weet, kyk, ek gaan sweet soos 'n vark vanavond. So kom ons sit die handdoeke uit en begin die taaibou video, weet hy. En ek dink, gee my nog so paar weke, dan sal ek vir Werner kan gas gee. En na een ruk, toe sit ek so terug en ek sien, ja, juistelik, en nou skoppel hierdie kant toe, en nou, daai kant toe, en hierdie kant toe, jig, en toe sit sommer, ja, wa, ha, hi, ha, ho, ha, ja, toe dink ek, kyk, een van die daas ek daar. En eventueel kryk myself wat ek net sit, en kyk. En toe fast forward ek om nogal een bykie, kyk ek, moet nie lach nie, ek fast forward om toe. Heerlijke, toe begin hy ou soeke tricks doen. En hy skop so, en dan, en ek staan toe daar, ja, een van die daar, gaan ek dit doen. Lê jou leven neer, het iemand gesê, hou jou oop Christus. Hy praat nie, lê jouself neer. Ek het gesê, lê jou leven neer, beteken, ek het goed. Kom sit. Ach, prijs die Heere, Emma is daar, ek hoef nie. Ach, Ernie is daar, loof die Heere. Ach, dankie Heere, een van die dag gaan ek so wees. En weet, ons als kerk is baie so. Ons is een dag gaan ons ook so wees. Terwijl ek daar sit, skryf ek die volgende neer. Want ek het een woord vir jou vanavond, van bedekking tot ontdekking en onttrekking tot betrekking. As jy jou Bybel hier het, maak sal my oop asseblief in Jesaja 49. Dan gaan ons die Heere vertrou to ignite your spirit. Kyk, ons allemaal is vol van die gas nou. Ek bedoel, wie beleef die Heere sy teenwoordigheid is hier? Maar daar is toch iets met sy teenwoordigheid wat die plek vul. Ek wil, jy kan in vertrekking stap en jy kan, hoe is dit daar gasborrel so? Ek kan ek gas. Hallo, stem jy saam my? Dit het al beleef wat jy in die plek in stap dan, dat jy, ek kan ek gas. Liefie, die kar rarig ruik na petrol. Wie stem saam my, en as iemand nou daar met die vierhoekie daar staan en, gaan jy officieel sê, ek dink is tyd dat jy vinnig die vierhoekie neersit. Hallo? Ok, kom ons gaan, voor ons verder gaan, kyk nou mooi. Jesaja 49, en ek glo hierdie woord is vir jou, vers 2. En hy het my mond gemaakt soos een skerp swaard. Sê sal my mond is soos een skerp swaard. In hierdie skaduwee het sy hand my verberg. Sien jy, dat was een stadium wat jy in sy skaduwee verberg was. En hy het my een skerp pijl gemaakt. See, dit is past tense. Hy het reeds gedoen. Sê saam my,
ek is een instrument in die Here wat in my weggesteek het en reeds iets gedoen. So sê sy aan my, die Here het baie belê in my lewe. Sê sy aan my, baie nonsens het in my lewe gekom sodat juwele kan uitkom. Okay, kom ons gaan verder. Dan sê hy, hy het my skerp pijl gemaak en sy in sy pijlkoker my weggesteek. Vriende, jy was vir 'n seisoen weggesteek. Wanneer het gepraat van die krag van die kerk en wat gesê is tyd dat jy in die gawes beweeg, ek sê vir jou vanaand, van bedekking tot ontdekking en onttrekking tot betrekking. Die Here wil vanaand jou uit sy pijlkoker uithaal en hy wil jou in sy boog sit en hy gaan met jou skiet, soos wat hy die Here Jesus geskiet het op Golgotha. En ek wil vir jou so sê, toe die Here Jesus die Golgotha tref, toe is daar 'n skudding, sê saam my skudding, ja, toe is daar 'n skudding wat geen helse mag kon vat hê nie. En ek wil vir jou vanaand sê, ek weet, die Here wil jou onttrekking swaai vanaand na ontdekking. En die Here wil vanaand jou onttrekking draai tot betrekking. Die Here wil jou betrek in sy besigheid. As jy voel in jou hart, Steven, hier sê ek nou, eindig ek af. Jy ruik gas. Jy weet een ding wat gevaarlik is. Moenie toelaat dat enige vuur in jou nabykom. Nommer 2. Jy ruik brandstof. Moenie naast en by enige vorm van vlammetjie daar naby sit. Hallo. Ek beleef die gees van die Here vanaand. En al manier wat jy kan toelaat, laat daar ontploffing plaasvind in jou gees. Is to ignite something. Ignite. Sê saam my, ignite me, Jesus. Maar sê, wanneer jy kom, jy sê, Here, ek vra u, steek my aan. Dat die tonge van vuur uit die hemel kan aankom en jou aan die brand steek vir die Here. En as jy voel in jou hart, Steven, ek wil aan die brand gesteek word vir die Here, staan nou uit jou stoel uit, waak iets al vir jou is nie, en kom vorentoe. Doen hy vrymoedig, hy kom nou, asseblief, ek weet die gees van die Here werk jou, die plek van onttrekking is verby, dis jou ontdekkingstyd. Die Here het baie belê in jou lewe. Die Here het baie in jou lewe geïnvesteer, my boetie, my sussie. Ek kom al jare na hierdie kerk toe. Jy's in baie Bybelskole. Die Here het baie belê in jou lewe. Die Here wil jou vanaand kom ignite. Ek wil vir jou so sê, die Here wil jou kom ignite. Hy wil sy krag in jou lewe vrystel. Hy wil in sy beloftes in jou lewe losmaak en ek wil vir jou so sê, dis jou seisoen. Die seisoen het gedraai oor jou lewe. My boetie, my sissie, ek sê vir jou, jou tyd het gekom, die tyd is nou, die gees van die Here gaan jou kom ignite, sodat jy daai onttrekking na ontdekking toe kan. Ek sien hier, is iemand hier vanaand, daar 6 mense wat hier sit, en jy sê, Steven, ek gaan nie uitkom nie, ek het al baie uitgekom. Ek gee nie om, as ons jou hand opgelê het, tot jy bless is nie. Maar ek weet een ding vanaand, die Here het 'n afspraak met jou vanaand. Neem daai vrymoedigheid, kom asseblief uit. Come to Him, come to Him. Come to Him, He will start the fire in your nie daarmee, dit is nou 7:30, net so nadat, daarmee is die diens officieel afgestel, dus wil gaan as jy welkom, as jy wil bly en sien wat bedoel, wat bedien word, as jy welkom, Steven is die microfoon, bly aan, die bediening gaan eenvoudig net vloei, ek noem nie die diens is afgestel, baie dankie.